In die nuus vanaand. Die verkiesingskommissie hard aan die werk om volgende jaar vry en regverdige verkiesings te verseker. Die laaste afrondingswerk gedoen voor die gewilde Kaapse Klopse Karnaval op 2 Januarie. En 'n klein pertjie sorg vir groot vreugde in Moskou. Dis tyd vir die Afrikaanse Nuus. Goeienaand en baie welkom. Met volgende jaar se algemene en provinsiale verkiesing wat wink, is die verkiesingskommissie volstoom aan die werk om 'n vrye en regverdige verkiesing te verseker. Bovenal is NPE 2024, soos dit deur die OVK genoem word, 'n geskiedkundige verkiesing. Onafhanklike kandidaate sal vir die eerste keer kan staan vir setels in die nasionale vergadering en provinsiale wetgewers. In gevolge onlangse konstitusionele hofuitsprake moet die kommissie sy vereistes wysig vir politieke deelname. Die OVK en politieke partye se grootste taak sal egter wees om die land se 26 miljoen stemgeregtigdes te oortuig om te gaan stem in 'n tyd van ongekende ontnugtering met die land se politici. Dit is die 7de keer dat Suid-Afrikaners na die stembus gaan in 'n algemene verkiesing sedert die begin van die demokratiese bestel in 1994. Die OVK het in Oktober begin met die 2024 algemene en provinsiale verkiesingsprogram en verklaar dat hy slaggereed is om die miljoene kiesers by 23.000 stembusse landwyd te ontvang. In 2024, South Africa marks an extraordinary milestone, 30 years of electoral democracy. A testament to the strength and resilience of our nation. Our national credentials as an electoral democracy are fortified with each ensuing election. Surely, 2024 will be no exception. Equally historic is the dawn of a new era in our electoral politics, where where independent candidates can contest for seats in our national and provincial legislatures. Vroeër van dese maand het die konstitusionele hof die onafhanklike kandidatevereniging se aansoek van die hand gewys om die gewysigde kieswet ongrondwetlik te verklaar. Die vereniging is beswaar daaroor dat onafhanklike kandidaate slegs vir die 200 sogenaamde streeksetels in die nasionale vergadering kan meeding teenoor die 400 setels vir politieke partye. Die konstitusionele hof het wel beslis dat onafhanklike kandidaate net 1000 handtekeninge nodig het om aan die verkiesing deel te neem. Die nuwe handtekening vereiste sal ongetwyfeld baie meer kandidaate toelaat om aan die verkiesings deel te neem as ooit van tevore. Net minder as 600 politieke partye is by die OVK geregistreer, waarvan 360 geregtig is om aan die algemene verkiesing deel te neem. Intussen het die Defend Our Democracy beweging die belangrikheid van verkiesingswaarnemers beklemtoon om 'n vrye en regverdige verkiesing te verseker. In terms of laxity previously, I think one area that we've noted from election observation work previously is that election observers are given a book to tick off. Did the voting station open on time? Were ballot boxes closed at the end of the day and sealed? And that information is collated a month later after the elections and sent to the IEC really for reviewing the next election. What's the different factor in this particular campaign is that where there is internet connectivity, it's almost immediate. And where there isn't internet connectivity, at least within the next few hours, if you can get back to your civil society office or you can go to a public library where there may be Wi-Fi, for instance, you are able to feed that information in almost immediately. Die Raad vir Geesteswetenskaplike Navorsing het bevind daar is toenemende ontnugtering onder Suid-Afrikaners oor die werking van die huidige verkiesingsdemokrasie. Dit wys dat 57% van Suid-Afrikaners ontevrede is met die huidige demokratiese bestel, terwyl net 27% gelukkig is daarmee. Die jeug se apatie en ongelukkigheid met die regering en politieke partye se vertoning is ook 'n groot kopseer voor die verkiesing. Die laaste registrasie naweek sal van 3 tot 4 Februarie gehou word. Hoewel die president nog nie 'n datum vir die verkiesing aangekondig het nie, moet dit tussen Mei en middel Augustus volgende jaar gehou word. Die aantal vermiste mense na kitsvloede in Ladysmith in KwaZulu-Natal op Ou Kersaand het tot 12 gestyg. 'n Motor is gister in die middel van die rivier aan die Newcastle kant van die dorp gevind.
Die vrou wat die motor bestuur het, is vermoedelik meegesleur. Die liggame van 6 slagoffers is tot dusver gevind nadat die rivierwal langs die Belspruit meegegee het tydens swaar reën en 'n ewige donderstorm. 'n Woordvoerder van die EPSS nooddiens, Theresa van der Berg, sê die soektog na die vermiste persone duur voort. Sy sê die soektog is uitgebrei na gebiede verder weg van die Kliprivier, terwyl honde ook ingespan word. Die bestuur van Piotrans, die maatskappy wat sekere van die dienste van die Rea snelbusdiens lewer, is in die pad gesteek. Piotrans is verlede Vrydag in sakeredding geplaas. Meyer Tayop is as tussentydse sakeredder aangestel. Volgens die sakereddingsaansoek skuld Piotrans diensverskaffers minstens 10,5 miljoen rand. Tayop sê die maatskappy is op sy knieë gedwing deur wat lyk na bedrog, wanbestuur, swak korporatiewe beheer en 'n gebrek aan kundigheid. Hy sê planne is in plek om te verseker dat die busdiens se bedrywighede voortgaan. 2023 was 'n rampspoedige jaar vir vroue in Suid-Afrika. Ondanks verskeie ingrypings en programme bly die syfers vir geslagsgebaseerde geweld skrikwekkend hoog. Die regering hou vol dat hy besig is om die regsraamwerk te verander om geweld en ander misdade teen vroue te takel. Maar van Julie tot September vanjaar is meer as 13,000 seksuele oortredings in die land aangemeld. In dieselfde tydperk was meer as 14,000 vroue slagoffers van aanranding met die doel om ernstig te beseer. In die meeste gevalle is die oortreders aan die slagoffers bekend. Nog 'n oproep op mans om hulle aandeel in die ewel te erken. We as men are the problem, and therefore we have to be part of the solution. Patriarchal value systems are still prevalent in South African families and communities. Some men believe that male dominance and male entitlement is the norm. I certainly think we should start prioritizing the work that we do with men. There's no ways to get past that. So SARCI does do programs with men in our community. That would be a very good start. Bagger sê ondanks nuwe wetgewing en beleide bly die situasie kritiek. Sabra, we often hear, and it comes out of presidential summits on GBVF, that GBV has been characterized as a second pandemic by our president, and we often hear that it is a high priority and that we have to fight it and we're going to eventually eradicate the scourge of gender-based violence. However, I'm not seeing that translated to what's happening on the ground. Wetgewing wat verband hou met geslagsgeweld is sedert 2022 opgedateer. Dit sluit wette in oor strenger borgtorgvoorwaardes vir oortreders, asook die daarstelling van 'n nasionale raad oor geslagsgeweld en vrouemoord wat die statuêre liggaam is wat leiding verskaf oor die voorkoming van en reaksie daarop. We have the 3 new gender-based violence amendment acts which have drastically changed the architecture of the legal framework in responding to gender-based violence, sexual offences and femicide. We need to ensure the multi-sectoral implementation of these laws countrywide and most importantly to create a court system that is compliant. President Cyril Ramaphosa erken dat kultuurnorme en toksiese manlikheid steeds tot geslagsongelykheid lei. En dat geweld teen vroue voortgaan ondanks politieke verbintenisse en ingrypings. Hy sê samewerking tussen alle departemente en sektore is die sleutel tot sukses om die planne te laat werk. Die regering sê 'n gesamentlik poging is nodig om die skokkende moordsyfers, poging tot moord, seksuele geweld en aanranding van vroue te bekamp. En het 'n beroep gedoen op almal, insluitend politieke partye, geloofs- en kultuurorganisasies en veral mans om 'n rol hierin te speel. Eibre Babie, Afrikaans Parlement. Welkom terug. Omgewingskenners sê elke sent moet aan die opgradering van afvalwaterbehandelingsaanlegte bestee word om die verdere besoedeling van water in plattelandse riviere en damme te bekamp. Hulle sê die Jacinte wat die Hartbeespoortdam tuister is slegs 'n simptoom van 'n veel groter probleem.
Maar Magalieswater, 'n Noordwes-entiteit wat vir die rehabilitasie van die dam aangestel is, sê die hyasintbedekking het tot sowat 13% gedaal. 27 miljoen rand is vir die volgende 3 jaar vir die rehabilitasie van die dam begroot. Dit gaan ook aan die verbetering van die watergehalte in die Krokodilwes opvangsgebied bestee word. Die drywende plant word met hierdie 2 meganiese stroopers stukkend gekap. Die kontrakteur, wat deur Magalieswater aangestel is, het sowat 3 maande gelede met die werk begin. Die stroopers haal daagliks ongeveer 1,5 hektaar van die plant uit wat in kompos omgeskakel word. We have been working in partnership with different departments and different bodies to tackle the problem of food security within the country. So our model tries to make this fertilizer and utilize it within the areas that we harvest from the dams around. The government needs to assist, because for this dam to be 100%, it also needs scientists to help with also with the sewage plants, because the raw sewage that's coming into the dam it's beyond control. And we do have local people with some solutions. Maybe government should listen to these people. Die waterhyasint word as die ergste waterontkruid beskryf en floreer in voedingsstofverrykte water. Dit veroorsaak bedekkings wat visvang en watersportaktiwiteite beïnvloed en benadeel biodiversiteit. Terwyl talle Suid-Afrikaners lang afstande aflê na hulle onderskeie vakansiebestemmings om die feesgety saam met geliefdes deur te bring, bly openbare vervoer vir persone met gestremthede 'n uitdaging. Hulle glo dat die regering en privaat vervoeroperateurs nie ag slaan op hulle behoeftes nie. Die minister van vervoer, Sindisiwe Chikunga, sê egter, haar departement doen alles in sy vermoë om in die behoeftes van persone met gestremthede te voorsien, maar dat dit nie maklik is nie. Vir miljoene Suid-Afrikaners met gestremthede is langafstand reise met openbare vervoer die tyd van die jaar duur en stresvol. Infrastruktuur om vir gestremdes voorsiening te maak ontbreek en talle word gedwing om 'n reisgenoot te gebruik wat 'n bykomende uitgawe is. Tatohatsi Mputi is die stigter van die Enabled Enlightenment organisasie wat hulle vir die regte van persone met gestremthede beywer. I can't use a train even if I wanted to, because for one to get onto a platform, you have to go up the stairs. I can't, go up the stairs. When using a bus, there's a certain bus I can use, but then you find that there are buses that are set to cater for your needs as a person with a disability, but you find that they are not functioning because they are not serviced or they haven't been serviced in years, and that leaves it at a disadvantage because then you are now forced to wait at the bus stop and maybe wait for 2 or 3 other buses to pass only for you to get the bus that can actually cater for you to be able to use it. Vervoerminister Sindisiwe Chikunga sê meer moet gedoen word om diensverskaffers te betrek wat in persone met gestremthede se behoeftes kan voorsien. Plan for disabled person. This is of course what we refer to access, comprehensive access to our public transport. We ensure that we speak to our taxi drivers or those that are providing public transport to ensure that they also provide that to our disabled people. We're not where we want to be, I must say, but we definitely are trying our level best. That is what we refer to as universal public transport access. We talk about it, we try to implement it, but the shortcomings about it is that the taxi is privately owned. Many of our buses, whether owned by big companies, they are privately owned. And maybe to provide those, it also calls for more money. But of course, it is something that we are preaching to say it has to be done and they must be accommodated. Ongeveer 5 miljoen Suid-Afrikaners leef met een of ander vorm van gestremdheid. Dit is veral diegene wat 'n rolstoel gebruik wat moet betaal vir ekstra spasie. Die meeste taxi-staanplekke voldoen ook nie aan die toeganklikheidsvereistes nie. Dieselfde geld die meeste treinstasies.
Dit maak inbreuk op mense se vryheid van beweging, asook die reg om 'n inkomste te verdien. Organiseerders van die jaarlikse tweede nuwejaar Kaapse Klopse Karnaval in Kaapstad sê alles is gereed vir die jaar se kleurvolle skouspel. Duisende lede van meer as 20 troepe gaan op 2 Januarie die strate invaar met sang en dans wat deel vorm van 'n ryk erfenis. Met net 'n paar dae oor voor die groot geleentheid is kleremakers hard besig om seker te maak dat al die uitrustings gereed is. Fatima Dalwie is al langer as 30 jaar in die klopse bedryf. Sy het in haar ma se voetspore gevolg. Elke jaar word duisende meter satijn in verskillende kleure gekies en gesny om die reënboogkleurige kostuums aan mekaar te stik. Vir mense soos Dalwie is dit 'n liefdestaak en die voortsetting van 'n eeueoue tradisie. Ek sny nie. Die kom gesny na my toe. Maar ek sny net die voorlopers. Daai kan ek ook sê hoeveel materiaal met keels en allemaal daai. En dan het is baie week. Jy moet mense het om te help week vir jou. Jy moet mense aanvat om te help. Maar dit is nogal baie weke. Ten spyte van baie lang ure wat sy voor die naaimasjien sit, wil Dalwie dit nie anders hê nie. Daai tyd van die jaar dan is dit jou holiday en jy gaan enjoy yourself. Jy kyk forward vir die. Jy kyk forward om by die klopse te wees. Allemaal die kinders kyk forward. Het is amper soos 'n tradition man. Het is 'n tradition wat aangaan. Siad Williams is deel van die parade se organiseerders. Hy sê die geleentheid sal vooraf gegaan word deur plaaslike vermaak uit die boonste rakke en sal om 1:30 op 2 Januarie begin. Tweede nuwe jaar, hulle kan verwag 20 sterk klopse in die stad. Daar sal meer bykom van ander organisasies, maar soos ek weer eens sê, Kaapse Klopse Karnaval is die sterkste organisasie heidelik en hulle kan verwag die kleur, the colorful uniforms that will be represented out there. They will be seeing it and they will be seeing all the talented bands, groups, especially the drum majors. Troepe gaan teen mekaar meeding in verskeie kategorieë wat die klopse jol en 'n koorkompetisie insluit. Vanessa Puna, SABC Nuus, Kaapstad. En nou vir 'n blik op die dag se markaanwysers. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Maart hoofsaaklik gewissel. Witmeelies kos R4.015 per ton, wat R85 minder is. Koring se prys is R28 hoër op R6.044 per ton. Sonneblom kos R9.473 per ton, oftewel R53 meer. Die prys van soja is R8.887. En om af te sluit, hulle sê die donkie is 'n wonderlike ding, maar in Moskou is 'n perdjie besig om harte te steel. Sy naam is Dietrich en hy besoek al 'n jaar lank hospise in die stad om 'n bietjie vreugde vir pasiënte in palliatiewe sorg te bring. Anastasia Kozier het geweet ponies en miniatuurperdjies word in Europa en die VSA gebruik om siek mense te vertroos. Sy het besluit om dieselfde in die Russiese hoofstad Moskou te doen en het 'n pony genaamd Dietrich opgesaal om hospise in die stad te besoek. Dit doen die twee al sedert November verlede jaar met groot sukses. Sy sê, Dietrich is net wonderlik. Ek wil hom met almal deel. Ek het gedink mense in hospise kry nie kans om 'n stal te besoek of kontak met diere te hê nie en ek dink hulle mis die warmte van 'n dier. Ek geniet dit so om vir mense die geleentheid te gee om aan 'n pragtige, wollerige, sagte en vredelewende dier te vat. Die 23-jarige Dietrich is allerminst skaam en klap graag sy lippe om aandag te trek. Diere word al jare lank in baie dele van die wêreld gebruik om mense te ondersteun wat met verskeie gesondheidskwessies sukkel.
Kenners meen dit laat jou endorfine afskei en verminder eensaamheid. Ongelooflik. En dan is dit vir eers groetnis van die span. Mooi bly en totsiens.